So hier is die hoof gebou van die hoof herberg kompleks. En hier is dan nou 'n groot eetkamer tafel. En dan stap mense nou hier met die kroeg langs verby. Dan is dit wat jy sien. Kom ek wys net eers vir julle hoe lyk dit hierso. Ja, hierdie wildteelkampe het sulke toegangspaaie tussen hulle deur. Daar staan professor nou vir ons met die mooi wat gat boom. Mooi springe. Ja. Kyk hoe mooi sit die maan en die aandster daar by mekaar. Oké, okay, ons is nou hier by die plaas, is omtrent so 50-60 km met hierdie grondpad. 'N heel rybare grondpad. So ons gaan nou hierdie kant toe in. Oké, okay, hierdie kompleks is die plaasbestuurder se huis en dan store en buitegeboue. So, ek gaan nou vir julle dit meer in meer detail wys. Okay, hierdie is die plaasbestuurder se huis. En daar is die buitegeboue. Kom ons stap net eers gou hier in die huis in. Hierdie is so 'n buitestoepie kuier area. Ons hou daar in die huis in. Nou hierdie gedeelte het eers net 'n basiese lys eers. Dit is net kamers. Ek gaan nie alles in detail weer stap nie. Hierso is 'n kamer en hierso is 'n kombuis. Dit is meer vir gaste hierdie, want ek sal nou ons in die huis self ingaan. Hier is nou ons nou nog een slaapkamer. Ek sien hier lugversorgers. Noodzakelijk in hierdie deel van die bos, ja, daar is 'n stort en 'n toilet. So, ok, so dit is nou hier in. En dan gaan jy hier in die hoofhuis in. Hierso is nou so onderskeiding tussen die huis en die gaste gedeeltes. Dan is hier so nou weer 'n kombuis. En dan is dan een huis hierdie. Ja, dus ek sê dis die bestuurdershuis, maar kan dien vir gaste ook hoor. Heel nee, is netjies genoeg. Afwerking en alles. So is een stoep uit voor en toe. Ach, ek gaan nie nou hier uitstap nie. En dan het hy hier so in
kamers. Kan opa se huis ook wees, hallo. Opa kan nie kom vir jou die plaas oppas. So is die badkamer. Oké, okay. So. Right, so dit is wat hierdie huis aan betref. Oké, okay, hier so is eieslike groot store en buitengebouwe. Gaan vir julle wys, hoe lyk het daar? Gaan gaan so toe stap. Hier so is die groot store wat ek nou van die ander kant af geneem het. Hier so is hierdie ander buitengebouwe. En hier is nou nog een klompie buitengebouwe wat ek nie kon vang van die andere kant af nie, wat versper was achter die gebouw. So hierdie, daai gebouwe waar die tanks op staan en daar is nog een stoor. Ok, ek gaan nie alles in detail deurstap nie, maar kom ons gaan kyk net gauw hoe lyk dit. Ok, nou is ons by hierdie ijslike groot stoor se deur instap. Dan is dit wat jy sien. Kom, ek wys net eers vir julle, hoe lyk dit hierso? En daar so is daai ander gebou. So dis hoe dit hier binne lyk. En die afwerking sement. En is 'n sinkstoor. Maar hy's groot, hoor. Ag, hier's nou allerlei werktuie en goed hier. Ek gaan nou nie. Maar hy is nou rarig nodig om alles in detail deur te stap nie. Staan een krachtopwekker en so aan. Ek gaan nou nie alles in detail deur stap nie. Kom, kyk net daai kant. En daar so is, lyk my dis al die gereedskap en die dinge. Staan een trekker. Kyk maar net, wat sien ons gauw hier so? So is allerhande sleepbandjies en goeders. Ah, is een cementmenger. En dan hier, so is een klomp goeders. Motors en alles wat een mens wat nodig het op het plaas. Rolle draad, sien ek. Ok, ek gaan nou nie. Hier gaan ook nog een trap op. Maar hier so is net. Maar stoor ruimte hierboe ook, ek gaan nie hier as hier opstap nie. Of kom, stap net vinnig so. Is maar net stoor ruimte. Gaan nie hier deurstap nou nie. Is nie nodig nie. Ok, ei, is die groot kos en kyk die ander gebouwe. Ok, is ons hierdie gebouw hier instap. Dit is maar een werkswinkel en afwerking cement en ook sink en staal. Hier so is een toesluitkamerkie, ek noem dit die gifkamer, maar ek kan sien is, kijk hier toe netjes is alles hier opgepak. Jy kan nie op een plaas en het door mekaar rommel plek wees nie, as jy ding soek nie om kry. So, alles baie netjies hier op. Ok. So, en dis hoe dit lyk hier so. Right. Ok, nou hier so is die slagplek. Hier so is die galg waar jy die bok ophang. Vel afval, vel en pens afval en hier so drein neer hier dan, maak skoon en drein neer. Hier is waterkrane en alles, daar so. Dan rol jy die karkas hier in en dan rol jy om
Kom ek wys nou net eers hierso, dit is nou wat ek noem die kom ons noem dit nou maar die slaghuis. So nou vir julle die afwerking en so om wys maar daar rol die karkas nou hier in die koelkamer in. Word hy nou hier opgehang. En ja, so dit is hoe die slagplek lyk. Afwerk van die dak en alles. Maar daar is nog een koelkas. So die ene is sekere ijskas en die ene is sekere vrieskas. Een is met biltand. Ja, hierdie is die, hier is waar die karkasse gehang word. So dit is een ijskas hierdie. En die ander? Ook ijskas. Vir kuiterie. O, ok. Die ander is maar vir huis, kombuisgoeders. Ja. Ok. So dit is hoe die slagplek lyk of die slaghuis noem het wat jy wil. En dit is waar hy geleë is. Ok, hier is die soutkamer. Dit is waar jy jou velle en jou trofee en goed in die sout kom inlê, hoop is sout. Hy kort nou net sy, hierso is 'n gaas wat nou aasdiere en goeders uithou. So dis jou sout en velle kamer. Hier is eintlik bedoel om 'n hanger te wees vir helikopter, maar dit kan natuurlik vir algemene stoor ook gebruik word. OK, so hierdie is 'n hanger vir helikopters en vliegtuie. Wat is die Afrikaans van 'n hanger? 'N loods. 'N vliegtuig loods. Hier kan jy helikopters en vliegtuie parkeer. Die hele spannetjie van hulle. Afwerking, sink en staal, vloer en sement. OK. Sommige gou, hier staan 'n paar losgoed hier binne in die loods. So, kom ek stap net so verby dit verby. Hierdie lyk soos kragopwekkers, sitplekke vir voertuie. Quadbike. Wildbesigtiger. En hier is wat noem jy dit? Flatbed. O, dis wat jy die helikopter mee in en uit trek. Die helikopter land op hierdie ding en dan trek jy hom in die loods in. En nou ry ons hier oor die aanloopbaan, so hier kan jy sien, dis 'n lang, hierdie is, dis like, sê jy omtrent 2 km. Dis 'n lang aanloopbaan, baie goeie aanloopbaan. So jy kan met jou vliegtuig, kan met 'n groot vliegtuig hier kom land. Kyk, hierdie is die boorgat hier, naby die plaasbestuurdershuis. Ok, so hierdie gat, die water leef so op 85 meter, die gat, dit is natuurlik dieper. Hy gee so 2000 liter een uur, so dis goeie water, nie om te besproei nie, maar vir huisgebruik is dit oor genoeg. Hier staan so streep losgoed, ek gaan soms so by dit verby stap, so sleepwa. Ek ken nie eens al die goedse name nie, skortelploeg. Hierdie is verseker 'n badkrabber. Skaarploeg, een skaarploeg, nog 'n skortelploeg. Bosiekapper, hier staan een huislike hek wat hier iewers kan opsit as jy wil. En hier is nog een vuurvegter. En dan daar ver, kom stap gou soheen toe. Kyk, hierdie is sommer stoorkamertjies wat hier onder hierdie tanks is. Terwyl ek nou hier verby stap. Hammermeel. Staaner vir diesel tanks. Sleepwa. En dan, hier is een vanghok vir ongediertes, luiperds, jakkals, hyenas, goed dat jou wild wil opvreet. Okay, hier is maar net goed om die paai een bietjie meer gelyk te sleep. Waai, hierdie, en hierdie. En dis omtrent hierdie kompleks wat ek julle wil wys. Hierdie is nou nog 'n buitekamertjie. Hierso is ek sien ek is 'n toilet en so. Maar wat ek vir julle wil wys hierdie is 'n instapkluis. So hier kan jy waardevolle items, gewere, geld, wat toesluit.
En moenie hierdie deur onderskat nie. Jy gaan sukkel om hom oop te kry, hoor. En ja, dis maar net nog 'n buitekamertjie. Was eintlik 'n winkeltjie gewees vir plaaswerkers. Is hoekom die toonbankie is, maar nou wil professor iets aan my verkoop. Professor, verkoop aan my 'n slukkie koeldrank. Right. Dan dink ek is ons min of meer klaar met hierdie kompleks. Hierdie is werkershuise en dis ook naby die plaasbestuurdershuiskompleks wat nou daar in daai rigting is, nie baie ver nie. Okay, maar net die werkershuise uit 'n ander hoek. Okay, ons is nou op pad van die plaasbestuurderskompleks na die herberg waar ek en professor vanaand gaan oornag. So op hierdie stadium kan ek reeds vir julle sê wat ek sien is gelyk soet bosveld met is 'n sanderige grond as ek dit so kyk. En die weiding is vir my in 'n goeie toestand. Dit is nou die heel swakste tyd van die jaar. Dit is nou Oktober, is net voor die reën begin. So en hier is nog droog gras hierso. So alles lyk vir my in 'n goeie toestand hierso. Hierdie wildtuining is nie 'n grensheining nie. Dit is klein kampies, teelkampies. Ek sal later dalk uitvind presies hoeveel hulle is en hoe groot hulle is en so aan. Goeiemiddag. Hierdie is die hoof herberg kompleks op die plaas, die hoof game lodge kompleks. En ek gaan gou-gou, ek en Elisabeth gaan gou-gou hier, ek en professor gaan gou-gou hier deurstap en vir julle wys hoe dit lyk. En ou Roger pas my op. Kom Roger. Roger pas my op. Hy kyk dat niks met my gebeur nie. Goed, die kamera is terug in my hande. So hier is die hoofgebou van die hoof herberg kompleks of game lodge kompleks. Gaan julle dit dalk beter verstaan? Ek gaan net vir julle 'n 360 gooi. Hier sien ek twee chalets. Hier sien ek 'n pan wat ongelukkig op die oomblik droog is. Dit is Oktober, dis net voor die reenseisoen. So dis die droogste tyd van die jaar. Dan sien ek daar nog twee chalets en hier sien ek ook. Dan wil ek hom eerder 'n huis noem. OK, en dan stap ons nou daar spiekel hier deur. Goed, hierdie is die dek van die onthaal area. So ek wys net vinnig eers vir julle wat jy sien hierso. En dan gaan ek net vir julle vinnig die afwerking ook wys. So is hout en kyk die kandelaar, kyk die kameelperre en dis grasdak en dit is hoe dit lyk hierso. So by buite kuier lapaatjie, ek net vinnig ook vir julle gaan wys. Wanneer 'n mens nou hier van die voorkant af in die huis instap, dan is dit wat jy sien. Ek wys net vir julle en dan gaan ek vir julle meer detail wys. So, ek gaan nou daai kant sal ek vir julle gaan wys. O, hierso is 'n jacuzzi. Kom ons kyk sommer hier. Ek het gedog hier is nou baie goeters. Maar hier is 'n jacuzzi en badkamers. Gaan 'n sauna seker ook wees. Hallo. Badkamers. Afwerking. So, met ander woorde, jy het 'n jacuzzi en badkamers.
op hier in hierdie vleel. Okay. Right. En dan gaan ons gou-gou daai gedeelte instap. Na die ander kant toe. Eers wat die mens hier sien is 'n groot hert waar jy kan 'n hele skaapbraai doen. Sien ek, en ek is baie my skik met die trofee wat die hele huis vol is. En dan kyk, daar is nou die sitkamer gedeelte. Hier is die kroeg en die kombuis. So kom ons stap gou die kombuis gedeelte deur. Roger. So hier is die kombuis. Hier is die stoof. En dan al die nodige goeders wat jy in 'n kombuis nodig het. Kom ons stap net eers in hierdie. Dis die waskamer en dinge. Maar hier is ook 'n groot. Hier is ook vrieskaste en yskaste. So. So dit is die. Dis die yskas van die huis. En dan. Stap ons nou terug hier in. Hallo Roger. Stap ons nou weer hier deur die kombuis. En dan. Hierso is dan is maar net ontbytgoedertjies hierso. Maar hierso is dan nou 'n groot eetkamertafel. En dan is hier kyk hier die trofee. En dan is kyk hier's nog trofee. Ooh. Okay, dan is hierso 'n sitkamer. En hier is 'n sitkamer. En daar is nog trofee en dan die kroeg. En as ek net, ek het vir julle niks afwerking gewys nie, net vir julle afwerking wys. Teels en grasdakke. As ek vir julle kan wys. So die dak, die hele plek onder een groot grasdak. Ok, en dan stap een mens nou hier met die kroeg langs voorbij terug naar die ingang toe waar ons begin het. Aan die achterkant van die huis is hier een stoep. Dit is een oop stoep met 'n tafeltjie en dan dit is waar die kuier area of die bome area is waar daar vuur gemaak word. So jy stap hier in en dan hierso word die vuur gemaak en gekuier. As ek net vinnig so 360 en dan gaan ek vir julle 'n bietjie meer detail wys. Dit is sommer, kyk, is grond, is nie hierso. Is in die oop op die grond. Hierso is nou wel sement gegooi. Hierso is nou waar jy gaan die kole gooi in die vleisbraai en die dinge. En dit is sement hierso. En hier het hy sy eie wasbakkie om af te spoel. So. En dan hierdie is 'n kroegie. Ek moet net so vinnig vir julle wys. So hierso is 'n kroegie waar jy kan sit en kuier. En hy het ook sy sementvloer. En dan hierso is dan waar jy die vuur maak. Die vuur word hier gemaak en dan word dit die kole met grawe daar naartoe gedraai waar die vleis gebraai word. Ok. Hier is ook allerhande afdakke. Hier is ook allerhande afdakke. Vervoertuie. Daar staan ons ossewaantjie onder daai afdak. En ja, dit is hierdie boema area. So is die houthoop. Ok. Wat sê jy, professor? Mooi.
Hierso is die kantoorgebou, kan net vir julle wys, daar is die huis en die dinge nou. Ons ossewandjie daar geparkeer. Hierso is dan 'n kantoor. So jou gaste kom nou hier ingery, dan stop hulle nou hier onder dak. OK. En dan kom meld hulle nou hier aan. Jou jagters sal seker nou hier ingestap kom. En dan hierdie is dan hierdie is jou ontvangsarea. Dis die sekretaresse. Sy ontvang die mense hierso. OK, so hier is die ontvangsarea. En dan hierso is 'n kantoor. Alles teels en alles onder een grasdak. En dan het hy uit sy eie, ek sien hierso is 'n paar wasmasjiene goeders en sy eie badkamertjie. Of eintlik net 'n toilet, nie 'n badkamer nie. Is nie 'n stort hierso nie. So dit is hoe die kantoor gelyk met sy ontvangsarea. En Ruger wys vir ons wat gaan hier aan. OK. Hierso is die boema area. OK, hier is die chalet waar ek en professor ingeboek is. Ek gaan hom sommer deurstap as 'n voorbeeld. Glo die ander gaan maar op dieselfde standaard wees. Party van hulle kan dalk 'n bietjie groter of 'n bietjie kleiner wees, maar die standaard is dieselfde. So jy begin by die stoep. Dan stap jy nou in. Dan want hy hier aan die eerste het hy so ontvangs 'n sitkamer areaatjie en dan gaan jy met trappies op na die slaapkamer gedeelte. Met al die nodige spieelkaste en kaste en dinge wat jy nodig het. Dan het hy sy badkamer, hier is die toilet. Toilet met sy wasbak. En dan die badkamer gaan 'n bad, hy het 'n bad en hallo. 'n Bad en 'n stort. Okay. En 'n eislike groot spieël. Kleerkamer. O, hier so is ook nog een wasbakkie. OK, dan gaan ek net vinnig, ek het nou nie afwerking gewys nie. Net afwerking vuis. Die vloere, hier gaan soos hierdie teels. Oral sit die hele plek. En dan die dakke. Is die grasdakke, die hele ding deur. So. Ek sien die mure, ook 'n spesiale afwerking. OK. So, dit is hoe dit hier so lyk. Dankie, Ruger. Dankie, Ruger. Die helipad ook hier by die herberg. OK, nou wanneer jy by die eienaarshuis. Die eienaar woon ook hier by die herberg. Het hy eers hier so stoepie. En dan dan is professor daar. Hy het nou so stoepie om die huisie. Dis nou nie 'n groot huis nie. Dis nou vir die is net 'n man en 'n vrou. En dan hulle bly nou 'n bietjie in 'n groter. Hulle bly nie in 'n chalet nie. Hulle is bly in 'n huisie. So hulle het nou nie 'n kombuis ingerig nie. Hierso is plek vir 'n kitchenette, maar hulle het nie 'n kombuis ingerig nie want hulle gebruik nou maar die onthaalgebou. Vooral hulle kombuis, stoeleindes en so aan, maar jy kan maklik daar 'n kitchenette insit waar ek vir jou gewys het. En dan het hy sy badkamer, ag sy slaapkamer gedeelte. En afwerking, maar oralste, die teels en die grasdak, waar is 'n ligversorger, aircon. En dan het hy 'n klomp kaste. En die badkamer is so 'n bietjie weggesteek.
Hierso. Ek maak hierdie deur oop. Lyk soos 'n kasdeur. Dan stap jy in die badkamer in. OK. Alles baie netjies. Hierdie is 'n groot stort. En uit die bad. Hallo. En dan, ja, so, dan is het toilet en so. Oké, okay, alles baie netjies. En dan daar hierso, ook so, nie een spoeierplek vir die vrou. Oké. Okay. Right, so, dit is wat die eienaar se huisie aan betref.
op jou genoem. Daar is 'n paar. Daar's 3. Hulle staan nou stil, ek vang hulle nie. Gaan die steenbok. Jy kan net lig op pad, as hulle daar gaat, hulle staan my. Ok. Hierdie wildheining wat die mens hier sien, is nie een grensheining nie. Dit is nou wildteelkampe. Hierdie plaas het 13 wildteelkampe, wat wissel in grootte van 60 hectare tot 100 hectare. Ja, hierdie wildteelkampe het sulke toegangspaaie tussen hulle deur. Vir gerief en ook om die mannelike diere uit mekaar uit te hou. Dat hulle nie by mekaar uitkom en beklei en die drade breek nie. So, dis hoe kom een mens ry so tussen die wildteelkampe deur. Hier staan 'n klompie rooibokke. Kom ons kyk of hulle vir hulle gevang kry op die video. Hardloop hulle oor die pad. Waar is hy? Daar is een swartiekie tussenin. Kan hulle nou nie racisties wees met ons? Daar is hy rooibokke nog steeds. Kom ons kyk of ons hulle gevang kry. So nader stap het ek hulle aan die beweeg kry. Ok, hier is een paar sulke waterpunte op die plaas met sulke uitkyke. Ek gaan nie daar baie uitkyk. Opklouter vir julle wys hoe lyk dit van daar bo af nie. Een bietjie hoër as waar ons nou staan. Maar dan hy nou so, as hy nou sulke waterbakke of sulke lekbakke hê, soutlekbakke, en dan het hy nou sulke waterdrinkgate. Ek gaan nou nie by elke waterpunt stop nie. Hierdie is nou net 'n voorbeeld van hoe hulle lyk. Ons het hier gespan. 50 meter. Ok, kom ons doen gauw veldontleding. Eerstens die grondtype. Hier waar ons nou is, is een sandleemgrond. Hierdie plaas het ook dele turf en hy het dele rooi grond. So uiteindelik een bietjie ietsie van alles. Kom ons stap hier in die veld in, dan kyk ons wat sy plante groei kry ons hier. Wat die veld aan betref, gelyk soet bosveld. Kom ons doen gauw 360 hierso. Die son is bezig om onder te gaan, daar is baie mooi. Toen gaan we 360 hier so. En eerstens waarop ek julle aandag wil vestig is, kyk waar staan die gras, kyk hoe raak professor, waar is professor? Weg in die gras. Kyk hier die gras. Die gras bedekking baie goed. So ek is baie positief oor die gras bedekking. En dan wat die bome aan betref, die plante groei, roosyntjiebos, geelhaak, hier is nou ander, baie ander species ook op die plaas, en hierdie kol wat ons nou is, is dit omtrent die story, roosyntjiebos, wat se gedroggies grou hier so iets uit, as jy kan sien, hulle grou hier, hulle die sand nog aan boop hy. So, ja, so waar ons nou is, is grootlik so roosyntjiebos geelhaak veld, met een baie goeie grasbedekking, typiese Tabazimbi bosveld.
so nog steeds met die veldontleding. Hierdie is 'n wit gat. Julle ken die verskil tussen die wit gat en die baster wit gat of die Matopi en die Mapipi. Hierdie is Matopi wit gat uit die groter blaartjies. Mapipi het sulke klein blaartjies. Ja, en ja, hier's lewe hoor. Kyk hier hoe grou die goeters. Sien maar die gebande muishonde of wat, hoe grou hulle hier rond. Termietgate en goed hierso. Hulle hardloop hier in. As hulle vlug, jy weet nie as hulle is daar nie. En so aan. Nou sê. So, dis hoe. Dis hoe hierdie deel van die bosstraat lyk. Ok, nie al die waterpunte is daai sementpunte nie, hier is nou een natuurlijke pannetjie. Hy is nou eindelijk amper dol leeg, maar is ook die uitkijkpunt. Kijk hoe mooi sê die maan en die aandster daar by mekaar. Is nou net na son onder. Ons is terug hier by die herberg. Gaan nou 'n vuurtjie maak hierso. Ons doen wat ons doen in die bosveld. Wat maak jy, professor? Net gou hierdie stuitjie se bloedrigheidjie wegkry, dan kan ons hom eet. Is dit koud, professor? Kijk van my. Is dit my net daai professor? Dit lyk lekker. En kyk en wat mooi omgewing eet ons. Hierdie olifant is in Botswana gejag. Elke meubelstuk in hierdie huis is buffelleer. Elke stukkie hout in hierdie huis is swart hout van Nysna af, né? Ja. Hierdie is 'n boomwortel, is nie 'n boomstam nie. Swart hout van Nysna af. Ons eerste oggend koffie.
Roger het vir ons kom kuier. Die sonnetjie kom op en ons gaan nou vir 'n veldrit, 'n game drive. OK, is die volgende oggend. Ons ry gou-gou uit. Weer 'n draai in die veld en ons gaan ook by die ander herberg aangaan. Ja, gaan die steenbokkie. Hy staan vir ons en kyk. Kyk, kom kan zoom. Kyk, stop, stop. Kyk, kom. Kan zoom. Daar gaat hy. Ja. Ons zijn niet soos beeste wat jy gaan haal en... So hierdie is die klein kampie infrastruktuur wat ek nou hier afgeneem het. Ons het so in 'n gang gery. Dit is nie klein kampie deur en die hekke en die dinge. Nog 'n steenbok. Hierdie is ons is kyk hierdie plaas is hier naby Dwaalboom en hierdie is 'n is nie 'n inheemse ding nie. En ons weet nie wat se plan dit is nie. Die eienaar van die plaas weet ook nie. Ek sal raai die ding kom seker maar uit Australië uit. Al sulke tipe gemors wat in Suid-Afrika is, kom uit Australië uit. Maar as daar iemand is wat my kan sê wat dit is, kyk hoe sy van die dorings daar het en sy stamp. Kan sê wat dit is, sal ek dit waardeer. Dis 'n doringveld tipe. Kyk, hy is nie 'n indringer nie. Hy is nou nie so baie van hom nie. Maar dis in hierdie harde, droë doringveld. So. As jy vir my kan laat weet wat is dit, sal ek dit waardeer. Dankie. Kyk, okay, hier is ons op 'n ander gedeelte van die plaas. En 'n ander tipe. Hierdie is turfgrond. En... En dan verskillie plante groei ook heeltemal hier. So is alles is hierdie doringboompies. En hy het op hierdie stadium nie 'n goeie grasbedekking nie, want die gras is baie lekker en baie soet, so die wild kom vreet dit eerste. So hierdie is nou 'n geel lak en so aan. So die turfgrond lyk nou weer anders as die ander gedeelte wat ons laas ontleed het. Hierso die grond hierso is meer turf en die plante groei is bietjie anders. Paar honderd meter verder en ons is weer in die sandleemgrond. Kyk hoe die plante groei alweer verander hierso. Ok, so hierdie is die tweede herberg. Ons noem het, ons verwys ook hierna as die boskamp, want is een bietjie is nie so top ontwikkel soos die hoofherberg nie. So kom ek wys gou vir julle wat hier aangaan. Voor ons daar in die hoofgebou instap, ek som hier so die braaivleis area aan goed vir julle wys. So hier kan jy jou vuur maak en jou kolle skep en so aan. Hier kan jy ook vuur maak en kuier, daar is tafeltjies en dan hierso gaan jy eintlik jou braaiwerk doen. Jy kan hierso ook sy eie seker vuur maak en so aan, maar jy gaan jou braaiwerk doen en so, hier is een wasbakkie en so aan. Ok, en dan kom ons gaan kyk wat gaan daar binne aan. Ek kan nou die onthaalgebou hier by die boskamp. Is nou hier op 'n stoeperigheid. Ek gaan net vir julle die afwerking ook wys. Dit is houtvloere en dan is dit natuurlik grasdakke en jou pilare. Ja, so hierdie pilare is knoppies doring en dan voor een mens hier instap, sien ek hier so stoelkies en goed in die buitenkant, so een mens kan so
van binne af aanpas buite toe. Jy kan buite sit en kuier. As jy instap, dan is dit 'n volledige, ek noem dit 'n onthaalgebou. Kombuis en yskaste en alles. Maar waar jy gaan kuier en onthaal en so. En as ek net vir julle die afwerking kan wys, weer eens houtvloere, grasdakke, ek sien waaiers en so aan, ek sien hier 'n tafel en ja, al die yskaste en stowe en dinge wat 'n mens nodig het. En dan kan jy hierso deur hierdie seil kan jy oopmaak en vir jou gaste aanpas. OK. So dit hier lyk. Nou hier is 4 sulke chalets. Elke chalet is in 2 gedeel, 2 kamers elke chalet en elke kamer 2 beddens in. So hier is 16 beddens en kom ek wys net vir julle hierdie ene. Elke chaletjie het so houtstoep en is natuurlik onder grasdak. En die hele chalet is van hout. En dan as jy instap, dan het hy nou sy beddens en sy kaste en dinge. Maar dis nie en suite nie, dis nie 'n badkamer nie. Ek sal nou vir julle die baie interessante badkamers gaan wys. So Ruger is baie opgetrek met professor. OK, so dis hoe dit lyk hierso. Jy toegemaak professor. Ek wil maar net vir die mense ook die interessante, die word aandag gegee aan detail op hierdie plaas. Kyk, hierdie is waar jou geweer gestaan maak. En alles is esteties, met estetika in gedagte gedoen. So, ons gaan kyk gou na die ablisie gedeelte. Hier is 'n lys en dan hierso is die ablisie gedeelte. Is so in die vorm van 'n doolhof en dan het jy nou toilette en storte en dinge, alles hier onder die blou hemel as die son skyn. Byvoorbeeld as jy nou hier instap, dan is hier nou 'n toilet, 'n wasbak en so aan. En as jy hier agter professor aanstap, ek het nou al hier gestap, so ek weet hier is 'n bad. O, is hier 'n storthok? Kyk, hier is die bad en die wasbak. So alles hier lekker in die bos. Is net sien, is die was, o, hier is 'n stort ook. OK, daar is die stortkop. En ja, dan dis nie al nie, hier is nou nog ander storte en wasbakke en toilette, maar ek gaan nou nie alles deurstap nie. So in die vorm van 'n doolhof gebou jy. Stap nou maar hier in en dan soek jy wat jy wil hê, stort of 'n bad of 'n wat. OK. En hier is die chalets. OK. Hier is sulke kar afdakke ook. Die buitegeboue, die storing geboue en so aan is daar. Ons nou op pad soontoe. Daar soos die herberg. Ons kom nou van daar af. OK, hierso is die buitegeboue kompleks of die funksionele geboue kompleks. Daar soos die stoor en die slagplek en die water en so aan. Hier's 'n kragopwekker in hierdie stoortjie, ek sal julle nou gou wys. En dit lê ook nou maar so, is hier akkommodasie in die lodge. OK. En as ek 'n 360 hier maak, as julle net sien hoe dit lyk. Daar sien ek is 'n pannetjie, hy is ook nou droog. Is Oktober, die reën het nog nie begin nie. Kom ek wys gou vir julle wat hier aangaan. 'N reusagtige kragopwekker. Soos ek sê, hierso is sy kamertjie en daar is die ander buitegeboue. Ons stap nou soontoe. Watertanks en die gebouetjie onder die watertanks het goed soos watersuiweringswerke en drukpompe en dinge. Net hier op om aan te julle. Hier so is die drukpompe
en 'n watersuiweringstelsel en so aan. OK. Nou hierso is die slag en verwerkingsplek en so. So hierso is die galg waar die bok opgehang word, vel afgeslag, die pens uitgehaal word en dan is dit die dreineringsgate en so aan. En hierso kan stukke vleis opgehang word. Hierso is dan jou instap koelkamer. En hierdie is die fout die sout en velle kamer. Met 'n deur, hy kan wind deurtrek, maar hy hou die knaagdiere en roofdiere uit. Hier's nie 'n slaghuis, met ander woorde vleissa en vleismaal en goeders nie. Dis net die slag, liewe. Okay. Ons hierso afstap. Hier's drie deure om vir julle wys wat by elkeen aangaan. Hierdie is die, ek noem dit die kombuis. As jy hierdie onthaal, mense onthaal en so, gaan jy die kos hier maak en so aan. En dan, hierdie, hy het ook 'n instap koelkamer, dis 'n ander ene, as by die slagplek, is nie die slagplek se koelkamer nie, is 'n ander koelkamer. En dan het hy 'n vrieskamer. Hy is baie kleiner, en hy vries, jy kan hier vleis opvang, dit vries, oor nacht klip af. So. So dis wat hierdie kombuis area aan betref, net die afwerking, sement en sink, staal en steen. So die kos word net hier voorberei, maar nie jy eet nie, word net hier voorberei. En dan as jy omstap na die volgende een toe, dit is die laundromat, die klerewaskamer, wifi, noem dit wat jy wil. Hier sit klomp klerewasmasjiene, tuimeldroërs en strykplanke. En 'n vrou om instruksies, wat instruksies kan gee oor hoe dit gebruik moet word. En dan en dan is hierdie is net 'n gewone stoorkamertjie. Dit is maar net vir stoorruimte. OK, roer.
is nou nog een mooi pannetje wat so uit boorgate uit. Ek wil nie sê vol gehou word nie. Hy pomp water in die somer in die reenseisoen is hy vol. Maar nou is hy net hou hy water en het lyk goed. Hierdie is 'n blinkblaar, wag 'n bietjie. En daai ene wat daar staan, nie tot by hom stap nie, is 'n harde kool. Kon julle daai neushoring voel hoor? Korra, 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 dis hoekom sy naam Korra is. Want hy maak so korra, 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 korra. Maar die boeke noem hom 'n neushoringvoël. En daai is die geelbek neushoringvoël se geluid. Of is dit die rooibek? Ek is nou nie heeltemal seker nie. Neem jy al. Ok, kom ons doen gauw een veldontleding. Ek wil net eerstens begin by die grond. Die grond hier so is een sandleemgrond. Die plaas het turf en hy het dikkerige sand ook,
Maar die grootste gedeelte het ek gevind is hierdie sandleem. En dan as ons kyk na die plantspesies, hierso staan 'n pragtige witgatboom. Goeie voorbeeld van 'n witgatboom. En as ons dan nou kyk wat se ander plantspesies ons hier kry. Hierdie is jou geelak. Hierdie is maar gewone doringbome. Ek ken nie hulle altyd uit mekaar nie. Akasia karoo en dit en dat. Jou roosyntjie bosse oralste, die bosveld is altyd vol roosyntjie bos. Ek wil net 'n bietjie hier verder instap. Dat ons net meer wegkom van die paadjie af. Ek net die grasbedekking en die ding af julle wys. Kyk byvoorbeeld nou hierso. Die grasbedekking, pragtige soetgras. En jy weet, dis die swakste tyd van die jaar is Oktober. Die reën moet oor 2 weke of wat begin. En as jy kyk na die grasbedekking en dan ja, jou boomspesies is maar meestal hierdie doringboompies. En hierdie is 'n klein geel hakkie in so aan. En gelyk soet bosveld, baie goeie weiding, nie bekend vir sy hoë reënval nie, maar baie goeie weiding. Dankie professor. Ja, maak vir so 360 professor. Professor ken haar werk, hoor. Sy ken haar werk. Daar staan professor nou vir ons by die mooi wat gat boom. Hierdie is 'n 1000 hektaar titelakte sonder enige woongeboue. So hier is sy boorgat, sy Eskom kragpunt, sy watertanks en sy kamertjie onder die watertanks en hierso is dit by 'n pannetjie. Hier is die uitkykpunt. Die pannetjie is daar nou by die bakkie, maar hy is leeg op die, droog op die oomblik, hy pomp nie water daarin nie. En so uit in die reën seisoen het hy water. So hierdie is dan 'n 1000 hektaar titelakte sonder enige woongeboue, sonder enige geboue. Ek wil hier net vir julle wys, ons is nog steeds op hierdie 1000 hektaar titelakte gedeelte en hy het 'n groot deel turf, kyk hoe die turf droog is, hoe bars hulle hierso. En jy beweeg maar moeilik hier met 'n voertuig as die turf nat is. Nie laat dit nou die trope is hierso nie. Maar wat ek ook vir julle wil wys is hierdie kokkedêr. Dit is soek 'n doringboompies. 'n Digte staan doringboompies wat nie baie hoog is nie. En dit is nie vreeslik mooi op die menslike oog nie, maar dis uiters goeie blaarvoeding vir jou blaarvreters soos kudu's en elande en so. So hierdie is baie goeie want turfgrond is baie sterk grond, né? Is baie vrugbare grond. Jy weet mos aan Brits plan die manne om turfgrond, jy plante telefoonpalle groei. Jou turfgrond. So so moet nou nie skrik hiervoor nie. Okay. Hier het nou 'n koran gestaan in cheap cheap hier en ek wil kyk of ek kom. Ag, jy party. Dis 'n voël, 'n grondvoël. 'n Koran, hy's so groot soos 'n tarantaal omtrent. Hulle is alleenlopers, hulle loop nie in groepe nie. Hy het nog 'n gepad. Maar dis hulle wat so cheap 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 maak as jy so deur die bosveld ry. Hulle vlieg baie maal so reg op in die lug in en dan hou hulle vlerke toe en val hulle grond. Koran. Weer 'n troppie rooibokke. Mooi springe. Ja. Die water. Hulle is hier by die watertjies. Maar ons kyk of ons die rooibokke weer kan sien. Hulle is hier die bos in. Ah,
gaan 'n ou alleenloper. Meneer, daar is 'n paar blouwele beeste. Ek weet nou nie of ek hulle gevang het op die video nie. Iewers het ons nou troppie rooibokke gesien. Hier staan hulle. Swart rooibokke en rooi rooibokke deur mekaar. Kan jy stop vir my, laat ek 'n bietjie kan zoom. Hulle is bietjie in die bos. Ja. Like and subscribe to this YouTube channel for more. Libby out.